Hoor jylle, dankie dat jylle vandag saam kuier. In die besonder is jy dalk die eerste keer by ons kuier. Is die eerste keer bietjie sommer net kom kyk wat doen ons, wat gebeur by Interrobang. Baie baie welkom. Baie dankie dat jylle die tyd so spandeer. Dankie dat ek by jylle kan kom kuier. Vandag mag jylle werklik die Here se goedheid, die Here se liefde ervaar as ons so saam met hom by mekaar is. Ons begin altyd ons samekom so 'n bietjie met 'n tyd van stilte, 'n tyd dat ons so 'n bietjie net kan teenwoordig wees in hierdie oomblik, wat ons so 'n bietjie net ons gedagtes wat ons so saam met ons bring, wat ons kop so besig maak, so 'n bietjie kan wegsit, kan een kant sit en net regtig geduldig in stilte op die Here wag. Kom ons vat so 'n minuut waar ons net stil word, net rustig word. Vis is 'n belangrike Christelike simbool. Is eintlik een van die oudste Christelike simbole. Ek weet ons sien dit vandag baie keer agter 'n kar en so wat mense visie plak. Maar ek wonder partykeer hoeveel mense weet wat die visie beteken. Die eerste Christene wat eintlik vervolg is, wat nie in die openbaar maar Christene gewees het nie, was die Christene die visse simbool dat ek 'n Christen is, dat ek Jesus volg sonder dat ander dit kan agterkom. So hulle het oral visies geteken as 'n teken van hier kom ons by mekaar of volg die visie as jy wil weet waar ons Sondag by mekaar kom. En dis omdat die Griekse woord vir vis is bestaan uit 5 letters, ichthus. En hierdie 5 letters is 'n akroniem wat vir hulle gestaan het vir Jesus Christus, Seun van God, Redder. Elke keer wanneer hulle visie simbool geteken het, het hulle hierdie geloofsbelydenis gesê: Jesus Christus, Seun van God, Redder. Elke keer wanneer ons 'n vis sien, dan onthou ons dit. Wat is dit wat vir my hoop gee, wat vir my rigting gee? Veral so na Paas naweek, verlede naweek, is hierdie geloofsbelydenis: Jesus Christus, God se Seun, Redder. Onthou dit wanneer ons ook vandag besig is. Uiteindelik is dit ook waarom ons as Interrobang as 'n simbool vir vandag gekies het. Interrobang is 'n vraagteken en 'n uitroepteken en die Interrobang sê vir ons dat Jesus Christus is Seun van God. Hy is ons redder. Hy is die uitroepteken, dis wie God is. Dis hoe jy gered word. Maar is ook die vraagteken, glo jy reg, leef jy reg. En so word ons uitgedaag om ook vandag as uitroeptekens en as vraagtekens te lees, om die Interrobang te wees in hierdie wêreld. Ons doen dit vanuit die fundament van ons geloofbelydenis. Ons glo dat daar net een God is. Hierdie God bestaan uit 3 persone, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Sodat God die Vader in ons woon en hy versorg ons. Sodat God die Seun Jesus Christus in ons woon en hy versoen. Sodat die Heilige Gees in ons woon en hy maak ons nuut. Sodat die Bybel hierdie een God se heilige skrif is. Die Bybel leer ons dat Jesus Christus aan die kruis vir ons sondes betaal het. Ons het dit verlede naweek gehoor. Tetelestai, dit is betaal. Hy het aan die kruis die duiwel, die dood en die sonde oorwin. En uit aan die kruis gesorg dat ons seer sondes vergewe is. Ons het gehoor dat Jesus Christus dood gegaan het, maar dat hy weer opgestaan het. En na sy opstaan het hy anders gelyk, anders gewerk. Ons sal dit vandag weer hoor. En dit gee vir ons hoop dat daar ook vir ons 'n nuwe lewe wag.
Na die dood, wanneer ons saam met God op die nuwe aarde gaan regeer met 'n nuwe liggaam. Ons glo dat ons reeds die ewige lewe het. Die Bybel leer dit vir ons. Die ewige lewe bestaan uit drie dele. Daar's 'n ewige lewe voor die dood. En dis waar ons nou is. En daarom glo ons dat ons geroep word om mekaar lief te hê en om God se liefde in hierdie wêreld in te dra, om vir die wêreld te wys dat God 'n God van liefde is. Ons weet dat God se koninkryk gaan eendag finaal oor die hele aarde wees. Ons sal vanaand so 'n bietjie in Openbaring ook weer daaroor gesels. Maar ons kan nou al iets van God se koninkryk beleef want Jesus het reeds oorwin. Jesus is reeds hier. Ons het verlede naweek Paasnaweek dit so in die besonder gehoor met die gebeure van die kruisiging, die gebeure van die opstanding. Vandag gaan ons verder wanneer ons in Lukas 24 lees van Jesus se verskyning op sy opstanningsdag. Onthou Sondagoggend het die vroue by die graf gekom, die graf was leeg. Die doeke het daar gelê, die klip was weggerol. Kom ons hoor wat het Jesus op daai Sondag gedoen. Lukas 24 van vers 1 af. Onthou wanneer ons dit lees dat ek gaan aan die einde kans kry om so 'n bietjie met mekaar hieroor te gesels. Wat tref jou? Wat staan vir jou uit? Maar dis daar wat jy so 'n bietjie oor wil gesels. As jy alleen is, sit ons op Facebook, sit ons op YouTube in die comments. Wat tref jou in hierdie woorde? Lukas 24 van vers 13 af. Kyk, op dieselfde dag, dis Sondag, opstanningsdag, was twee uit hulle gelede op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 11 km vanaf Jerusalem. Hulle was druk in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle nog so loop en gesels en dinge probeer ontrafel, het Jesus self nader gekom en saam met hulle verder geloop. Hulle oë is egter verhinder om hom te herken. Hy sê toe vir hulle: "Oor watter sake loop julle so ernstig en redeneer?" Somber gesigte het hulle gaan stil staan. Een van hulle wat Kleopas genoem word, antwoord Jesus toe: "U is seker die enigste buitelander in Jerusalem wat nie kennis dra van al die dinge wat gedurende hierdie dae in die stad gebeur het nie." Jesus reageer en vra hulle: "Watter dinge?" Hulle antwoord hom: "Die dinge wat gaan oor Jesus van Nasaret. Hy was 'n profeet, kragtig in woord en daad voor God en die hele volk. Maar die priesterhoofde en ons volksleiers het hom uitgelewer om tot die dood veroordeel en gekruisig te word. Ons het bly hoop dat dit hy is wat Israel gaan verlos. Maar dis ook al vandag die derde dag van dat al hierdie dinge gebeur het. Sommige vroue uit ons gelede het ons nog boonop heeltemal verwar. Hulle is vanoggend baie vroeg by die graf, maar kon nie sy liggaam daar kry nie. Hulle het kom berig dat hulle 'n visioen van engele gesien het wat gesê het dat hy lewe. Sommige van ons het na die graf toe gegaan en dit net so aangetref soos die vroue vertel het. Maar vir hom het hulle nie gesien nie." Toe sê Jesus vir hulle: "O, hoe sonder begrip en traag van hart is julle om alles wat die profete gesê het te glo. Moes die Messias nie hierdie dinge lei om sy heerlikheid in te gaan nie?" Hierna het Jesus begin om vanaf Moses en al die profete al die skrifgedeeltes wat oor hom handel vir hulle te interpreteer. Toe hulle nader kom in die dorpie waarin hulle op pad was, Jesus voorgegee dat hy verder wil reis, maar hulle het by hom aangedring: "Bly by ons oor. Die son trek al water en die dag is verby." Toe Jesus by hulle ingedraai om saam met hulle oor te bly. Terwyl hulle saam met hom aan tafel was, het Jesus brood geneem, gedank, dit gebreek en aan hulle gegee. Toe het hulle oë oopgegaan en hulle het hom herken. Daarop het hy voor hulle oë verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar: "Was ons harte nie vuur en vlam in ons toe hy met ons op pad gepraat en die skrif vir ons geïnterpreteer het nie?" Hulle het daar en dan opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan en die 11 aangetref en die ander saam met hulle wat die nuus vertel: "Die Here is regtig opgewek en hy het aan Simon verskyn." Toe vertel hulle wat op pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het by die breek van die brood. Wat tref jou in hierdie woorde gesels met mekaar? Geef ons comments op Facebook, YouTube.
Wat 'n aangrypende gedeelte. Ek wil graag so 'n bietjie met julle 'n bietjie diep delf in hierdie gedeelte en net raak sien. Nou aangrypend is wat regtig hier gebeur. Die eerste wat ons raak sien is hierdie twee disippels wat terugstap. En hulle is half ontstel, hulle is teleurgesteld. Hulle het verwag, hulle het gehoop dat Jesus die Messias is. En vir hulle dit beteken hy gaan Israel verlos. Hy gaan die volk verlos. Hy gaan van die Romeine ontslaa raak. Hy gaan die volk weer in beheer plaas. En nie gaan hy dood. Op die verskriklikste manier. Kruisiging was die verskriklikste manier om dood te gaan, want dit was juist die manier waarop die Romeinse owerhede wou wys ons is in beheer. Hulle het verwag Jesus gaan van die Romeine ontslaa raak en die Romeine maak hom dood op die een manier wat sê jy is niks, ons is in beheer. Miskien is dit goed om dalk net vir 'n oomblik hier stil te staan en dat ons net vir onsself vra maar wat is my verwagtinge van Jesus? Wat wil ek hê moet hy doen? Wil ek hê hy moet my aardse koninkryk herstel? Hy moet vir my sorg dat my aardse lewe goed is. As ek dalk soos hierdie disippels, ek wil hê hy moet my in beheer sit. Ek dink wil hê hy moet my ek wil gesond wees, ek wil geld hê, ek wil goed hê. Hy moet my volk red, hy moet my taal red. Hy moet sorg dat dit met my goed gaan. En as dit nie gebeur nie, is ek teleurgesteld. As ek nie werk het nie, as ek siek is, dan is ek teleurgesteld. Dis my en jou verwagting van Jesus. Die tweede wat ek graag so 'n bietjie saam met julle oor wil dink is, wie is hierdie twee disippels? Ons hoor van die een is Kleopas. Wie's die ander een? Lukas sê nie vir ons nie, maar ons kry tog 'n wenk in Johannes. Luister wat sê Johannes van die mense wat by die kruis is saam met Jesus. Naby die kruis van Jesus het sy ma, sy ma se suster en Maria, die vrou van Klopas en Maria Magdalena gestaan. Klopas, Kleopas, selfde. Hierdie twee disippels is heel waarskynlik Kleopas en sy vrou Maria. Man en vrou wat wandel en skielik kom wandel Jesus saam met hulle. Dadelik moet ons 'n refrein kry van die skepping. God maak vir Adam en Eva. En wat maak hy? Kom wandel saam met hulle. Hy kom stap saam met hulle. Wat gebeur wanneer Jesus op opstanding Sondag sy kerk, sy wêreld nuut maak? Hy kom stap saam met 'n man en 'n vrou. Kom stap saam met Kleopas en Maria. En waaroor gesels hy met hulle? Hy vertel vir hulle die hele Ou Testament. Hy sê ek het Moses en die profete kom vervul. Moses was in daai tyd 'n term vir eintlik die eerste 5 boeke van die Ou Testament. Genesis, Exodus, Levitikus, Numeri, Deuteronomium. En profete, so dit wat in die skepping gebeur het, dit wat aan die begin gebeur het, wys na Jesus. Die skepping wat as God se tempel gemaak is. God wat die mens maak as sy beeld om as koninklike priester te heers, as koninklike priester te regeer. En Jesus sê maar kyk, dit het ek kom regstel. Dit het ek weer kom doen. Ek het is die nuwe Adam. Beeld van God. As jy God wil sien, kyk na my. Koninklike priester. Ek bring mense by God. Ek bring God by mense. Ek is in beheer. Ek val nie voor versoekings nie. Ek is 'n vervulling van Adam en ek is 'n vervulling van Moses. Ek is 'n vervulling van die uittog. Ek het julle kom bevry uit Egipte uit. Ek kom vat julle na die beloofde land toe. Julle is weggevoer, julle is slawe, julle lewende wêreld wat oor julle heers. Ek het julle kom herstel dat julle weer oor die wêreld kan heers. Maar nie net as ek 'n vervulling van Adam van die skepping en van Moses die uittog
Nee, ek is ook 'n vervulling van wat die profete gesê het. Die profete het vir hulle gesê daar gaan 'n dag kom wat God gaan ingryp, die dag van die Here wat God vir die hele wêreld syne gaan maak en dis vandag. God is weer 'n God vir die wêreld. Ek is die Messias. Ek is die gesalfde, ek is die een wat die verlossing bring. Ek is die seun van die mens wat Daniël gesê het wat nou die heerskappy het, wat nou die regerder van die wêreld is. Kan jy nie kon gryp dit moes gewees het om daarna te luister om te hoor hoe Jesus self vertel hoe hy die vervulling van Adam, van Moses, van die skepping, van die profete, van die ballingskap, van die uittog is. Wat s'n gevolg? Maar hulle verstaan nog steeds nie. Hulle glo nog steeds nie. Is dit nie 'n wonderlike troos om te dink dat hierdie twee disippels na Jesus self luister en hulle verstaan nog steeds hierdie Bybel nie. Dat dit okay is om nie alles te verstaan nie. Dat dit eintlik nie moontlik is om dit te verstaan as God dit nie vir ons oopmaak nie. Dat ek maar met die Bybel kan besig wees en nie alles verstaan nie en dis okay. Want uiteindelik gaan dit nie oor ken ek die Bybel en verstaan ek die Bybel, uiteindelik gaan dit oor ken ek vir Jesus. Verstaan ek vir Jesus. En dis hoekom dit so aangrypend is dat hulle oë word oop wanneer hy die brood breek. Hoekom gaan hulle oë oop wanneer hy die brood breek? Onthou sy liggaam lyk anders, sy gesig lyk anders. Hulle herken nie sy gesig nie, al het hulle saam met Jesus geleef. So hoe herken hulle hom? Hulle herken hom wanneer hy die brood breek en dit uitdeel. Hulle herken hom wanneer hulle die wonde sien. Hulle herken hom wanneer hulle saam met hom die maaltyd van die Here vier. En die wonde in sy hande sien. Uiteindelik is die manier hoe ons Jesus ken deur sy wonde. Deur sy kruisiging. Deur sy opstanding. En daarom is dit so aangrypend dat Jesus voor sy kruisiging, wanneer hy iets vir sy disippels wil gee om hom te onthou, dan gee hy vir hulle 'n klomp woorde wat hulle moet verstaan. Hy gee vir hulle ete om te leef, ete om sy hande te sien, ete om sy wonde te sien. En daarom vier ons elke week die maaltyd van die Here. Daarom is elke week 'n ete met brood en wyn waar ons probeer ervaar, probeer sien dat dit Jesus is wat die brood breek. Dat dit Jesus is wat die brood vir my gee en omdat hy dit vir my gee, sien ek sy wonde, onthou ek sy wonde. En maak dit vir my sin. Eerste maaltyd Adam en Eva wat eet wat die slang vir hulle gee en hulle oë gaan oop en hulle sien hulle is kaal. En dis wat die wêreld ons leer. Dis wat die duiwel wil hê. Die duiwel wil hê sien hoe kaal is jy, sien hoe onveilig is jy, sien hoe ontbloot is jy. Sien dat jy eintlik nie okay is nie en gaan kruip weg. En Jesus kom en hy kom herstel die skepping en wat doen hy? Hy kom wandel saam met Kleopas en Maria en hy kom eet saam met hulle en dan staan en hulle oë het oop gegaan. Dieselfde as met Adam en Eva, maar nou is dit nie dat Kleopas en Maria sien dat hulle kaal is nie, nou gaan hulle oë oop en hulle sien Jesus. En wat doen hulle? Adam en Eva se oë gaan oop en hulle is bang en hulle gaan kruip weg. Kleopas en Maria se oë gaan oop en hulle is nie meer bang nie. Want hulle sê vir Jesus, hoor jy, die dag is verby, dis amper donker, jy moet by ons oorgaan want dit is nie veilig om in die donker te stap nie. En nou gaan hulle oë oop en wat maak hulle? Hulle loop Jerusalem toe. In die donkerte. Skielik is hulle nie meer bang nie. Skielik is hulle nie bang vir die gevare van die wêreld nie, want hulle oë het oopgaan en Jesus gesien. Hulle gaan van mense wat vir Jesus sê,
Wandelaar, slaap vanaand by ons, want is nie veilig om buite te wees nie, na mense wat sê, kom ons gaan vertel van Jesus, als moet ons in die donker te gaan stap. Al moet ons tussen die skelms deurstap, al moet ons hierdie 12 kilometer terugstap, al moet ons hierdie 2, 3 ure se stap in die donker te doen. Ons is nie meer bang vir die donkerte nie, ons is nie meer bang vir doodgaan nie, ons is nie meer bang vir die wêreld nie. Want ons is nie meer kaal nie. Ons is nie meer ontbloot nie. Ons is nie meer onveilig nie. Want ons het Jesus by ons. Jesus leef. Dis die verhaal van die opstanding. En grypenis wat hy nog steeds die wonde het. Grypenis dat Jesus vandag met die wonde steeds het. Dat wanneer ek en jy dood gaan, en wanneer ons Jesus sien, gaan ons hom herken aan sy wonde. Hy het die Ou Testament vervul, die skepping. Adam het God die wêreld kom herstel as God se tempel. Hy het Moses vervul, hy het ons kom bevry uit slawernij, hy het ons kom vat op pad na die beloofde land toe. Hy het die tempel herstel, hy is die koninklike priester. Hy kom wandel saam met ons. Hy kom wys vir ons wie God is. Hy kom stel ons in beheer dat ons weer kan heers. Hy wys vir ons dat daar 'n nuwe skepping op pad is, sy nuwe liggaam. Hy lyk anders, hy werk anders. Hy kan verdwyn. Dis waar hy ons op pad is. En ek kan dit glo, want hy het die wonde. Hy het die wonde in sy hande. Hy sê vir Thomas, kom druk jou hand in my sy, die wond in sy sy. Onder sy hart. Glo jy dit? En is jy bereid om selfs in die donkerte te gaan stap? Is jy bereid om Jesus te gaan soek en Jesus te gaan vertel? Is jy bereid om Jesus te vind juis in sy wonde? Dalk juis in jou wonde. Dalk juis in die wêreldse wonde. Dalk vind ek Jesus juis vandag in my seer, in my pyn, ander mense se seer, ander mense pyn, dalk is ek juist die ene wat vandag met my wonde na Jesus toe kom, met my wonde na die wêreld toe gaan. Jesus is die nuwe Adam, Jesus het die skepping kom herstel, hy het saam met ons kom eet, hy het saam met ons kom wandel met sy wonde, en nou kan ons in hierdie wêreld lewe. Doen jy dit? Leef jy met Jesus se wonde? In 'n donker wêreld, om te vertel, Jesus leef. Wat tref jou in hierdie gedagtes? Gesels met mekaar, geef ons comments op Facebook.
Ons definisies wat ons 'n bietjie probeer vir onsself vasmaak. Dit is nou al 5. Ons het gesê God is selfgewende, ander gefokusde, gemeenskapvormende liefde. Sonde is wanneer ek my doel mis en my doel is om beeld van God te wees, terug by die skepping, dit wat Jesus kom herstel het, om weer die oorspronklike Adam en Eva te wees. Kerk is 'n gemeenskap wat vir die wêreld wys hoe dit lyk as God en weer. Kerk is 'n gemeenskap wat die skepping herstel. Dis hoe dit lyk as God in beheer van sy wêreld is. Ewige lewe is om God te ken en by hom te lewe. Dit bestaan uit 3 dele. Daar's die lewe voor die dood, dan is daar wanneer ek dood gaan ek by saam met Jesus in die paradys is. En dan die lewe, nuwe lewe met 'n nuwe liggaam op die nuwe aarde, 'n nuwe liggaam soos wat Jesus reeds het. Paulus sê dit vir ons dat ons gaan eendag opgewek word met dieselfde liggaam as waarmee Jesus opgewek is. Verlede week het ons 'n bietjie selfs oor bekering. Bekering is om my gedagtes te verander. Metanoia, verandering van gedagtes. Bekering is nie net om jammer te wees oor wat ek gedoen het nie, maar my gedagtes so te verander dat ek die verkeerde nie meer kan doen nie. Vandag wil ek 'n 6de definisie bysit en dis oor hoop. Hoop is om seker te wees van die toekoms. Bybelse hoop is ek is oortuig van die einde. Ek weet hoe hierdie storie eindig. Dis wat Jesus se opstanding leer. Jesus se opstanding sê hier's 'n voorsmaak, dis hoe dit gaan wees. Hier's die einde. Ek lewe vir en op pad na die einde. Moet ons dit nie vandag gehoor in hierdie gedeelte waar Jesus vir hulle vertel het dat hy juis gekom het om die einde in te lui. Jesus se opstanding was die begin van die einde. En daarom ons tema vers, ons teksvers vir hierdie jaar is Johannes 20:21. 20:21. Vrede vir julle. Jy het vrede. Die einde is vas en seker. Sien my wonde. Soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle in hierdie donker wêreld in. Moenie wegkruip omdat dit begin donker word nie. Onthou Jesus het saam met jou kom wandel, hy het saam met jou kom eet. Gaan in hierdie wêreld in. Vertel Jesus leef. En daarom vier ons elke week die maaltyd van die Here. Ons onthou die einde, ons onthou ons gaan wees. Ons onthou die eerste maaltyd waar Jesus saam met Kleopas en Maria gesit het. So die hele Ou Testament gaan oor baie. Dit het nou realiteit geword. Ons onthou Jesus se wonde. Ons onthou dat sy wonde steeds daar is. Al lyk hy anders, al is sy hele liggaam anders, sy wonde is nog daar. Daarom wanneer ons die brood eet, die wyn drink, dan onthou ons dit. En ons onthou die vreugde dat ons reeds vrede het en dat ons gestuur word. En wanneer ons brood eet, dan het ons hierdie prentjie in ons kop van Jesus wat die brood breek en die brood gee. En omdat hy vir my die brood gee, omdat ek die brood uit sy hand uit kan vat, kan ek sy wonde sien. Kan ek onthou. Kan ek lewe. Wees verseker dat net so seker as wat jy die brood eet, net so seker as jy die wyn drink, Jesus se liggaam en bloed gegee tot 'n volkome versoening van al jou sondes. Hou dat jy vorentoe lewe, dat Jesus saam met jou wandel. Hou dat Jesus jy sigbaar word wanneer ons so saam eet. Kom ons vat so 'n minuut waar ons net saam eet en hieroor dink.
Kom ons bid saam. Ek sal hierdie vyf elemente voorgaan en dan kan jy op gebed by myne voeg. Ek het hierdie patroon maar vir myself ontwerp want gebed is nie iets wat my van self kom nie. So ek gebruik my hand om myself te herinner. My duime herinner my om eers te luister. My wysvinger herinner my om te wys wie God is, om hom te eer vir wie hy is. My groot vinger herinner my om dankie te sê. Gebed is die grootste, belangrikste deel van my dankbaarheidslewe. My ringvinger herinner my om vir ander mense te bid. En my pinkie, my kleinste vinger herinner my om laaste ook vir myself te bid. Om vir myself te vra dit wat Jesus in hierdie situasie vir my sou gevra het. As hy in my plek was, wat sou hy gebid het? Sou Jesus dalk soos Kleopas gesê het, red my, verlos my, red my volk, red my taal, red my, gee my beheer, want dis wat ek van Jesus wil hê. Wat sou Jesus gebid het as hy in jou plek vandag was? Kom ons sit so, staan waar jy ook al is, lê, en dan bid ons saam. Ek sal begin en dan begin ons om saam te luister. Here God, Vader, Seun, Heilige Gees, ons eer U as die God wat red. Ons eer U as die God wat oorwin het. Here is die God wat in beheer is van alles. Ons eer U as die God wat die Ou Testament vervul het. Ons eer U as die God wat U koninkryk op aarde herstel het. Here, dankie dat ons U kan ken. Dankie dat ons U wonde kan sien. Dankie dat U saam met ons wandel. Dankie dat U saam met ons eet. Dankie dat U saam met ons lewe. Dankie dat ons saam met U kan wandel. Selfs al is die wêreld donker, selfs al sit gevaarlik buite, kan ons vir U en met U buite lewe. Heer, ek bid vir ons wêreld, ek bid vir soveel mense wat net te God soek om hulle eie koninkryke te bou. Om hulle te red van dit wat hulle gered wil word, om hulle te gee dit wat hulle wil hê. Ek bid vir soveel mense wie se lewe gaan oor geld en goed en gesondheid. En wat wil hê U moet dit vir hulle gee? Ek bid vir soveel mense wat teleurgesteld is in die kerk. Teleurgesteld is in U. Bid dat U ons sal gebruik om met ons wonde, U wonde, ook na hulle toe te vat. Here, laaste minste bid ek vir myself. Here, help my om U raak te sien, veral in my wonde, veral in die gewondes in die wêreld. Help my om U te ervaar en U te bring. Help my om U te hoor, sodat ek kan volg, sodat ek saam met U kan stap, waar U ook al gaan. Maak nie saak wanneer of waar nie. Werk in my dat ek die moed en die wysheid sal hê om die regte dinge te doen, die regte dinge te sê. Here God, Vader, Seun, Heilige Gees, dankie dat ons hierdie dinge kan bid namens U. Amen. Ons program vir die week is dat ons het vanoggend oor die Emmausgangers gepraat. Vanaand wonder ek Openbaring 17 en 18. Tot nou toe het Openbaring gefokus op die verlede. Wat het gebeur veral met Jesus aan die kruis? Die hede, wat gebeur nou in die wêreld? Toekoms, wat kan ek verwag tussen nou en wanneer Jesus finaal terugkom? Vanaand kom daar 'n vierde element by, dit is oor maar die einde. Hoe lyk die einde? Vanaand is 'n geweldige beeldryke gedeelte wat jy nogal jy kan dit nogal vir jou inprent, jy moet kan dit nogal sien.
wat uitdagend is, maar wat ek dink 'n geweldige belangrike deel van Openbaring is. So kom luister asseblief vanaand 6:30 op Facebook, op YouTube. Van môre af gaan ons aan met die psalms as ons gedagte vir die dag en ons begin môre weer met Bybelskool op Facebook. Ons gaan met Johannes begin, 1, 2 en 3 Johannes. Ons is klaar met die evangelie en ons is in die aanhou met Openbaring besig en hierdie vul nou so 'n bietjie die middel in. Elke oggend 5:00 dan sit ek 'n gedeelte vir die dag op Facebook. Jy kan dit lees, jy kan vandag bietjie daaroor dink. En dan vanaand 6:00 dan sit ek so 'n bietjie bespreking met 'n paar vrae oor. So gaan soek net in terrebank.bybelskool op Facebook. Join, skakel in, begin saamgesels. 'N wonderlike praktiese gedeelte, maar ook baie beeldryk. En baie uitdagend. So kom reis bietjie môre saam met 1, 2 en 3 Johannes. Baie dankie dat julle vanoggend saam gekuier het. Ek hoop jy is geïnspireer deur die Emmausgangers verhaal en om raak te sien hoe dit eintlik die Ou Testament saamvat en sê maar hier's nou 'n nuwe begin. Hier's nou 'n nuwe pad. Hier's 'n nuwe skepping en ek en jy kan deel wees daarvan. Ek en jy kan as koninklike priesters lewe om dit wat Jesus begin het, het Jesus kom wys het in en deur en met ons lewe te bring. Onthou die Here is saam met ons. Die Here wandel met ons. Die Here help ons dat ons oë oop gaan. Nie sodat ons sien hoe kaal ons is en hoe swak ons is nie, maar sodat ons hom kan sien. Sodat ons sy wonde kan sien. Sodat ons kan onthou waartoe hy gegaan het, sodat ons kan onthou dat ons verlos is, dat ons gered is. Dat ons nie meer hoef bang te wees nie. Nie meer hoef weg te kruip nie, maar dat ons juis in 'n donker wêreld saam met hom kan gaan stap. Sien, hoor, beleef hoe die Here vir jou sê ek saam met jou met my genade, met my liefde, met my krag, met myself. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal altyd by julle almal wees. Onthou, kerk begin wanneer ons in hierdie wêreld ingaan. Kleopas en Maria het dit begin toe hulle oë oop gegaan het en hulle in 'n donker wêreld van stap het om te gaan vertel. En dis waar ek en jy geroep word. Gaan vertel. Gaan vertel vir die wêreld wie Jesus is. Gaan vertel die wonde. Gaan lewe met die sekerheid van vrede. Gaan stap saam met Jesus op sy pad. Daar is die vis. Jesus Christus. God se seun. Redder. Dankie dat julle saam gekuier het. Baie lief vir julle. Bye bye.